Goed, ons gaan gou-gou 'n rubriek intrek wat iemand vir ons gestuur het. En die maklikste manier om dit te doen is om op die bladsy te gaan waar jy hom wil intrek. So ek is nou hier op my F5R 6121 bladsy in ARC en ek gaan klik op hierdie admin tools, dis so 'n klein raaitjie wat hulle daar het, en dan klik ek dadelik op import of export of copy components. Hierdie bladsy gaan dan opkom. Ek gaan afgaan en dan gaan ek spesifiek sê ek wil iets import, ek wil hom intrek. En hy's dadelik daarop from a course package, so ek's baie happy daarmee. So ek klik net op start. Dan sal jy sien jou import course package bladsytjie sal opkom. Ek klik op upload. Nou ek weet presies waar ek hom geberg het. Hy is in my downloads in, hier waar ek hom gemaak het. So daar is al die goedertjies wat ek het. Wees net seker dat jy weet waar om hom in te trek. Dan klik ek op open. En dan wat gaan gebeur is hy gaan dan sê import whatever jy wil doen. So ek gaan sê import all components. Nou net so 'n nota, ek het hierdie nou al een of twee keer gedoen, so daar sal dalk nou 3 wees. Ons sal nou kyk. So as ek nou klik op view, dan gaan hy nou vir my net weer oopmaak. Nou as ek wil weet waar hy is, kan ek na course admin toe gaan en dan op course admin gaan kyk ek hier onder na my rubrieke en hy sal vir my 3 rubrieke wys. Dis omdat die enetjie het ek nou al klaar mee begin merk, so en dan die ander twee het ek nou ingetrek. So ek gaan gou-gou wys wat doen ons met hom dan. Goed, as jy nou in jou assessment ingaan, dan gaan jy en jy gaan klik op daardie spesifieke assignment en jy gaan na edit assignment toe. Nou ek het hom al klaar gelink, maar ek gaan jou gou-gou wys waar om dit te link. Dan gaan jy hier na evaluation and feedback. Nou as hier niks is nie, dan klik jy net op add rubriek. Jy sê add existing en wat dan gaan gebeur is hy gaan vir jou hierdie bladsytjie opbring, want ek weet nie, Emeris het nou vir ons 'n klomp nuwe rubrieke gegee. Ek gaan dan sê search en daar's die drietjies wat ek wel het. So as ek nou enetjie wil bysit, dan klik ek en ek sê add selected en dan gaan hy nou verskyn. So as hy nou hier is, dan sê jy net save and close, wat ek nou eintlik al klaar gedoen het. Maar wat nou lekker is van hierdie, is dan wanneer ek nou wil merk, en kom ons gaan gou-gou na 'n student se goedjies toe. So hulle similarities is baie hoog, want ons het geweet dit gaan baie hoog wees. Maar anyway, nou gaan ek gou-gou in en dan wat lekker is, is hier is my rubriek en hier is wat die studentjie vir my gegee het en dadelik is die eerste antwoord daar is isiZulu. So waaruit kom die taal tanda? Dit kom uit Zulu, daar's my antwoord. So ek gaan dan en ek merk hom reg. En die tweede ene, wat beteken dit lief hê? Hierdie student het 100%. Waarom wil Angela mense uit hulle eie omgewing help? Iemand om hulle rolmodelle te leer en nuwe vaardighede te leer. So dis nou nie 100% korrek nie, maar hierso sal ek sien, daar het ek nou geskryf, wou hulle nie wegneem uit hulle omgewing nie en nou wou hulle leer oor vaardighede. So dis presies die korrekte goedjies. So as jy dan nou klaar is met dit, wat lekker is, is as jy nou onder toe gaan, dan sien jy nou hier staan overall grade. So hy tel sommer vir jou alles outomaties op. Jy kan hom save en dan kan jy aangaan na jou volgende studentjie toe. Ek hoop dit help vir daai vinnige merk en dat ons almal dit sommer net kan gebruik en ons lewens makliker maak. Lekker, lekker merk.